So ek vlieg môreoggend Kaap toe. So kom ons pak. Jou eerste, die sak, obviously. 'n Gewone seil langbroek, net ekstra vir as die wind dalk bietjie waai, dalk bietjie koud is, iets in daai lyn. 'n Tanktop, want ek gaan oefen, so ek wil ten minste net breathable klere aan hê. En 'n ekstra hemp, want 'n mens kort altyd net iets ekstra. Dis 'n baie kort trip, so hier is die outfit vir dag nommer 2. Hier is die outfit vir dag 1, so dis wat ek gaan dra op die vliegtuig soontoe. Sit dit net eers een kant. Twee ekstra paar kouse met my slaapbroek. Klein oorfoontjies met 'n mikrofoon aan sodat ek voice-overs op video's kan doen. Hierdie SPF sonroom sodat ek ten minste nie te veel brand nie. Cologne, want ek moet blykbaar nou fancy wees. Roll-on. 'n Belt wat ek eintlik gaan dra saam met my gala aandklere, maar ek gaan dit nie nou hier wys nie. Dis 'n surprise, maar julle sal definitief sien. My mikrofone, ek gebruik nou huidiglik een paar. Hierdie oorfone deur Volcano wat ek gaan dra op die vliegtuig soontoe as ek soos musiek wil luister of 'n movie wil kyk of iets in daai lyn. My phone charger en dan natuurlik my tripod wat ek nou huidiglik gebruik, en altesaam is dit omtrent 5 kg. So hierdie is my hand luggage, want die check luggage is bietjie swaarder, want dit is 'n hele ander paar sneakers en die goed wat ek moet dra vir die aand. Amper vergeet, my tandeborsel, obviously, dit gaan nodig wees. Dis 'n baie kort trippie, maar ek's excited. So ja mense, lekker dag.